Nou ja, toe ek het ook mos darm passies in die lewe en drome. Amen. Van 'n klein dogtertjie af wou ek vir die Here werk. Daar, hier sit my passie en my droom en my als. Ek wou vir die Here werk en dit lyk toe nou of dit nie gaan gebeur nie. Lewe loop ons maar draaie met 'n mens. Ek staan eendag in 'n portaal van 'n kerk en ek dink ek het daai desperaatheid wat Surita net nou van gepraat het in my ervaar en ek skree en ek sê, dit kan mos nie wees dat God my net geroep het en ek het niks teen dit nie, maar ek het 'n ander roeping gehad om 'n Hammond-orgel in 'n kerk te speel nie. Daar's meer. Daar's meer. Daar's siele daar buite wat God nodig het en God maak my droom vir my 'n werklikheid saam met my liefling en ek sal nie ophou droom nie. Ons gaan die grootste media netwerk in hierdie wêreld word, halleluja, wat die naam van Christus sal uitdra. Maar terwyl ek besig is om hierdie boek te redigeer, want iemand moet nou weet, die duiwel wil nie gehad het hierdie ding moet gebeur nie. Wat kon verkeerd loop, het verkeerd geloop. My moedeloosheid het daar op die grond gekruip. En ek het hom geredigeer, want dan ja, is nou spasiering en daar's hoofletters en daar's opskrifte en daar's dinge en ek sit by die drukker en sy gaan so deur hom en dit is 'n vrou wat jare se ondervinding het en sy sê vir my, Betty, kyk net saam met my, as jy hom so scan, die spasiering hier en die spasiering daar is nie reg nie. Nou dit beteken, as dit in een hoofstuk nie reg is nie, is dit in al die hoofstukke nie reg nie. En ek vat die ding en ek gaan huis toe. En ek gaan sit agter die rekenaar en ek sê, Here, hoekom moet ek dit weer oordoen? En die Here sê vir my, want jy het nog nie gelees wat daai boek sê nie. Want jy, juffroutjie, het mos nog 'n droom om eendag 'n boek te skryf. So doen jou spasiering en dan gaan kyk jy wat sê jou man daar van fokus en wat sê hy daar van die naysayers en kyk wat sê hy en dan gaan skryf jy 'n boek soos wat jy graag sou wil en ek gaan 'n boek skryf, prys die Here. Maar wat min van julle weet, as kind het ek nog 'n droom gehad. En hierdie droom was om 'n opera sangeres te word. Maar nie as 'n beroep nie. Hoor jy, ek wil vir die Here gewerk het van die begin af. Net om te kan sê, ek het dit gedoen. Want jy sien, ek's 'n Pinksterkind. En ons Pinksterkinders het geleer sing in die kerk sonder 'n mikrofoon. So die Here het jou 'n klankkas gegee. En daar's 'n sekere klank van Pinkster wat jy kan deurdruk, halleluja. Maar ek wou 'n opera sangeres word en ek nag my pa en ek nag my pa. En hy laat my gaan vir lesse en in matriek kry ek my sertifikaat as opera sangeres. En ek